Oh julle, ek hoor gereeld die volgende vraag. So hoekom is my aktiewe sportkind dan nou altyd moeg en gereeld beseer? Vier groot redes waarvan ek by die heel laaste een gaan stil staan. Nommer 1, 'n gebrek aan die regte voedingsstowwe soos vitamiene, magnesium, yster, proteïene, B-vitamiene is bitter belangrik om energie te produseer en vir die herstel van spiere. Nommer 2, slaap. En nou praat ek van kwaliteitsslaap. In die aand moet ons liggame energie store weer hervul. Hormone moet gereguleer word in die aand as ons slaap. Spiere moet herstel word in die aand as ons slaap. Nommer 3, hidrasie. Iets wat nogal onderskat word, want selfs 'n klein bietjie minerale wat deur sweet verlore gaan, soos magnesium, natrium, kalium, kan moegheid veroorsaak, kan verlaagde konsentrasie veroorsaak en dan nou obviously atletiese performance beïnvloed. Nommer 4, en dit is my gunsteling, is groei. Nog enetjie wat onderskat word. Ons jong tieners, veral ons seuns en ons jong mense, hulle groei teen 'n rasseskrede, ouens. En nou, die liggame cope nie net met hierdie groei nie. Nou gooi ons intense oefening by die equation, soos rugby, netbal, hokkie, cricket, atletiek. So die liggaam moenie net die groei kan ondersteun nie, maar hierdie spanning wat op die liggaam gesit word as gevolg van hierdie intense oefening wat nog bygesit word. So daarom is hidrasie en slaap nie net belangrik nie, maar die regte aanvullings om ons kinders se liggame te ondersteun is dan vital om hulle te help om energie te kan behou en beseringvry te kan wees. So moenie wag nie, ouens, moenie wag tot dit te laat is nie. Bring hulle, because by H&K we don't guess, we test.